is die direkteur van die persoonlike bedieninge departement. En hy is, ek kan onthou daar op Helderberg, 2016, hy gegradueer. En dis nou 'n hele, ja, dis 'n hele paar jaar terug, nee? En 10 jaar terug, en die Here was goed vir jou gewees, my leraar. En ja, leraar Hendrik is getroud met Jelana, hulle 2 seentjies, Renier en Ruben. Hulle is nou op daai stadium waar pa moet haal, want hulle wil haal. En maar sy pa weet, hulle pa weet om te haal. So, dankie leraar Hendrik dat u hier is en vir u baie waardevolle boodskappe. Ek kry die terug voer so van mense af en hulle sê, ja, dit was goed. So ons sê vir u baie dankie. Mag die Here vir u seën. Goeiemôre, kampvergadering. Jo, daar die lied. Amen. Daar was geen gesprek vooraf nie. En ek beleef dit nie altyd dat ek so oortuigend kan sê, ek dink die Here lei die program mekaar te pas nie. En ek wil hê julle met die lied wat hulle gesing het, deur hierdie hele boodskap in julle gedagtes hou. I will glory in the cross. Ons het begin in die lesings wat ek aangebied het gisteroggend met aktiewe verhouding. En die belangrikheid om 'n aktiewe verhouding met God te hê, om tyd te maak vir hom, om tyd te belê in ons verhouding met God. En toe het ons in die middag so 'n bietjie van 'n seminar gekyk, wat kyk het na die geskiedenis van die kerk, pad vorentoe, waar ons staan en wat die rigting is vir die pad vorentoe. Gisteraand het ons verder gekyk oor in daai pad vorentoe, nou hoe lyk aktiewe sending? Wat beteken dit dat die kerk aktief betrokke moet wees by sending, en dit is nie net uitreikings en pamflette strooi en boekies uitdeel en programme reël en daai goed het alles in plek. Maar aktiewe sending is wat jy en ek uitleef elke dag van ons lewens. Vandag se boodskap gaan ons kyk na aktiewe verlossing. 'n Aktiewe kerk, voordat 'n aktiewe kerk aktief kan word, het 'n aktiewe kerk 'n aktiewe verlossingsbelewenis nodig. En gisteraand het ek dit genoem, dat miskien is ons nie gedryf, het ons nie die brandenheid in ons harte vir die sending van die kerk nie, omdat ons nog nie werklike verlossingsbelewenis met ons Here gehad het. En ons is lidmate van 'n kerk en ons is aktief betrokke by 'n kerk, maar het jy en ek al die verlossing van Jesus beleef? Kom ons bid saam. Here Jesus, as daar een tema is wat verheerlik is bo enigiets anders, is dit Jesus. En ons vra dat U ons nou sal lei soos ons in die woord in Delf, om 'n ontmoeting met Jesus te hê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mense is interessant om na te luister. Verskillende goed maak mense opgewonde. En as 'n mens net lank genoeg 'n bietjie stil bly, kan ons baie leer by mekaar oor die dinge wat ons opgewonde maak. Dit is nou maar net so dat niemand weet alles van enigiets af. Niemand is 'n absolute kenner op enige onderwerp. Ons kan by mekaar leer, daar is spasie vir leer. En ja, mens kry soms mense wat dink dat hulle weet alles van alles, maar niemand doen eintlik.
En partykeer raak ons baie passievol oor sekere onderwerpe. Dis dinge wat ons wat 'n belangstelling is vir ons, is dinge wat ons aandag trek. En ons praat graag daaroor en ons dit raak naderhand alwaaroor ons praat. En ek moet myself soms herinner dat nie almal stel belang in dieselfde dinge as waarin ek altyd belang stel nie. Ek is baie lief vir geskiedenis. En ek is baie lief vir motorfietsry. En die wat my goed ken, weet dat ek sal baie maklik ure aan een praat oor motorfietsry en motorfietsse. En soms is my vrou daardie herinnering dat nie almal altyd gaan belangstel in waarin ek belangstel het. En ek weet dat hier is ook belangstellings wat hier sit. Mense wat passievol is oor verskillende dinge. Engines. Arnold. Houtwerk. Masjinerie. Kuns. Naaldwerk. Motorsport. Rugby. Sport oor die algemeen. Musiek. Mense raak passievol oor iets waarin hulle belangstel, oor iets wat tot hulle hart spreek. In die Bybel lees ons ook van 'n man wat besonder passievol is oor een onderwerp. Paulus. En Paulus se passie vir hierdie onderwerp kom miskien juis van sy unieke bekeringservaring. Ja, hy is daar op pad na Damaskus toe, hy gaan die kerk daarso gaan vervolg, hy is Saulus, hy's 'n fariseer, hy het 'n passie daarvoor om hierdie nuwe sekte van die Jodendom te gaan uitwis, want hulle praat al hierdie nonsens, en hy's op pad daar na Damaskus toe, en daarom het hy daar die ontmoeting met Jesus. En dit verander die traject van sy lewe, die rigting van sy lewe dramaties in daardie oomblik. En terwyl daardie verandering plaasvind, het hy nog hierdie belewenis, die ontmoeting met Christene, die mense wat hy so vervolg het, en wat hom dan met liefde hanteer, en vir hom kom bid, en hom op die regte pad bring. En dit gee vir Paulus 'n absolute passie vir hierdie een onderwerp. En hy raak hierdie magtige skrywer, wat wyd skryf vir die hele Christenkerk van sy tyd. En een van daardie briewe wat hy skryf, is die eerste brief aan die kerk in Korinthe. En in hierdie inleiding van hierdie brief, dink Paulus terug oor die jare en 'n half wat hy saam met die kerk in Korinthe spandeer het. Hy was teenwoordig by hulle, hy was deel van die kerk, en hy dink met heimwee terug aan die goeie tye wat hulle daar gehad het. En ten tye wat hy hierdie brief stuur, het 2 jaar verloop, vandat hy by hierdie kerk was. So 2 jaar het verbygegaan, en in hierdie 2 jaar hoor hy van allerhande uitdagings wat hierdie kerk nou in die gesig staar. Hy hoor van praktiese Christenskap uitdagings, hy hoor daarvan dat hulle probleme het met verhoudings, hy hoor dat hulle sekere verkeerde leerstellings begin volg. As 'n klomp goedjies wat hy besluit hy nou gaan aanspreek deur 'n brief vir hulle te stuur. Maar voordat hy by daai dinge kom, begin hy hierdie brief amper nostalgies. Hy herinner hulle daaraan dat hoe dit was toe hy by hulle was. Dit was goed om by julle te wees. Dit was vir my 'n goeie belewenis om deel van julle gemeente te wees. En hy sê, onthou julle hoe ek julle geleer het. Onthou julle my prediking. Onthou julle die dinge waaroor ons gepraat het. Nou, dis 'n belangrike ding wat Paulus het vir hulle sê in hierdie eerste hoofstuk van 1 Korintiërs. Want publieke toesprake in die Romeinse ryk was in die orde van die dag. Dit was iets wat wyd gebeur het. Oral op die hoeke en in die dorpspleine, oral waar mense sou saamkom om te luister na 'n spreker, het sprekers gekompeteer om die beste indruk moontlik te maak. Hulle wou graag die onderwerp waaroor
hulle passievol was, of dit nou filosofie of geloof of selfs sport, wetenskap, baie ander onderwerpe is deur hierdie publieke sprekers voorgedra in die openbaar om mense te trek, om omstanders te trek. En hoe groter die gehoor was, hoe meer eer het hierdie sprekers gekry. So as daar nou 'n spreker was wat besonder goed was op sy veld en hy trek 'n groot gehoor wanneer hy praat, dan het dit hierdie man nou nogal op 'n pedestal geplaas. Hy was iemand gewees. Maar Paulus het 'n bietjie 'n ander aanslag oor sy publieke sprekery, oor waaroor hy passievol is. Hy skryf vir hierdie kerk in 1 Korintiërs 2 vers 1, sê hy vir hulle, toe ek by julle gekom het, broeders, het ek nie aan julle die getuienis van God kom verkondig met voortreffelikheid van woorde of van wysheid nie. Hy herinner hierdie gemeente dat dit wat hy kom verkondig het, nie gebaseer was op sy eie wonderlike vermoëns om te kan deel die onderwerp waaroor hy passievol is. Sy vermoëns om deel te neem aan hierdie openbare retoriek en hoe goed hy dit kan doen en hoe slim hy is, was nie vir hom belangrik nie. Dit was nie die rede wat hy doen wat hy gedoen het, soos al die ander sprekers. Inteendeel, 2 verse verder, lees ons dat hy het gepreek met 'n bewustheid van sy eie tekortkominge. Hy sê, ek was by julle in swakheid, en in vrees, en in bewing. Nou, dit skep nie die beeld van 'n spreker wat met baie selfvertroue en ontwikkelde style en navorsing oor sy aanbieding met baie selfvertroue hiervoor staan en sy passievolle onderwerp deel nie. Die beeld wat ons hier van Paulus kry, is eintlik een van 'n man wat amper pateties voorkom. Ek wil amper dink, die woorde wat hy hier gebruik, laat my dink aan 'n sieklike, moeg, angstige man wat iets moet deel. Dis nie die prentjie van 'n magtige apostel wat die Christen wêreld verander het. Naas Jesus Christus is Paulus waarskynlik die grootste karakter in die Christendom. Maar sy selfbeskouing oor dit wat hy doen, hierdie prediking, hierdie evangelisasie, is ek is swak, en ek is bang, en ek is angstig, ek is 'n niks. En dit wat ek besig is om vir julle oor te dra. So wat was dit dan? Wat was sy boodskap? Wat was hierdie getuienis van God? Wat Paulus kom verkondig het in hierdie amper swakkelingstoestand waarin hy homself sien, soveel anders as die sprekers van sy tyd. As dit nie daardie diep filosofiese retoriek was nie. As dit nie daardie aanbiedings wat gebaseer was op die spreker se eie goeie vermoëns was. As dit nie 'n oortuigende selfvertroue was wat sprekers voorgehou het om hulle gehoor te oortuig om aan te hou om te kom luister nie. Wat was dit? Wat het Paulus gedryf om te doen wat hy doen? Dis duidelik nie dat hy status of eer daaruit wil kry nie. Nie as ons sien hoe hy homself beskryf nie. So wat dryf hom om Sabbat na Sabbat, dag na dag, dorp na dorp, jaar in en jaar uit hierdie openbare prediking te doen? Ek het my voorgenem om niks anders onder julle te ken as Jesus Christus en hom as gekruisigde nie. Dit is al. Wanneer hy sê niks anders, bedoel hy niks anders. Daar's niks anders wat vir hierdie man saak maak nie. Daar's niks anders wat hom dryf nie. Daar's niks anders wat hom motiveer nie. Daar's niks anders belangrik genoeg om oor te praat.
vir Paulus as Jesus Christus en hom gekruisig. Maar Paulus het tog oor baie ander goed gepraat. Hy het oor baie ander goed geskryf. Hy het oor baie onderwerpe geskryf. Hy het dit altyd gedoen teen die agtergrond van Jesus Christus en hom gekruisig. Alles wat Paulus skryf, elke liewe vers, elke liewe hoofstuk, grond hy in daardie diep kristologiese motivering wat hy het. Jesus en hom gekruisig is al wat saak maak vir my. Of hy skryf oor die huwelik, of hy skryf oor verhoudings in die kerk, of hy skryf oor die nagmaal, of hy skryf oor die gawes wat lidmate ontvang in die kerk. Maak nie saak waaroor Paulus skryf nie, dis gegrond in Jesus Christus en hom as gekruisigde. Die kruis was alles wat hy gedink het, alles wat hy gespreek het, alles wat hy geskryf het, alles wat hy gepredik het, alles wat hy gedoen het, dit was die kruis. Dis die fondasie van sy totale bediening. Jesus die gekruisigde, die evangelie, die goeie nuus. Paulus draai alles net om dit. Nou, hoekom was dit vir hom so betekenisvol? Wat maak hierdie Jesus gekruisigde? Wat van hom maak vir Paulus so passievol? Wat gryp hom so aan? Wat maak hom so opgewonde daaroor? Wat gebeur aan die kruis met Jesus Christus, dat Paulus besluit, hierdie is die enigste boodskap wat ek het. Hieraan gaan ek my lewe toewy. Hierdie sal ek dag vir dag verkondig. Dit is baie moontlik dat Paulus dalk ander kruisigings al waargeneem in sy lewe. Die Romeine het kruisiging gebruik vir hulle vyande om vrees in te boesem. Dis 'n gewelddadige, 'n vreeslike dood. En Paulus het waarskynlik ander al gesien gebeur het. So wat maak hierdie een so spesiaal? Wat maak hierdie kruis so anders? Die een wat aan hierdie kruis hang, verander alles. En in hierdie kruisgebeurtenis begin Paulus sin vind in alles anders om hom. Die kruis van Jesus, die gekruisigde een, Jesus Christus, gee vir hom sin in alles anders wat in hierdie lewe gebeur. En hy begin skryf oor die kruis van Jesus. En hy begin wyd skryf oor die kruis van Jesus. En ek is dankbaar dat God hierdie man gekies het om hom te inspireer, om te skryf oor die kruis van Jesus. En hy lig 3 hooftemas uit in sy skrywes oor die kruis van Jesus. Konstant. 3 temas wat vir hom as 'n persoon, wat vir hom baie persoonlik is. En dit gee vir hom betekenis. Die kruis van Jesus. Jy sien, vir Paulus is die kruis nie net een of ander abstrakte konsep nie. Jy en ek leef meer as 2000 jaar, wel, bietjie minder as 2000 jaar later, leef ons van die kruisgebeurtenis af. Ons het so ver verwyderd geraak van daardie gebeurtenis, dat dit baie keer net 'n abstrakte konsep vir ons is. Vir Paulus, hy's baie nader aan daardie gebeurtenis. Hy het kruisigings gesien gebeur. Hy weet hoe dit lyk. En dis vir hom nie net 'n abstrakte konsep nie, dis ook nie net 'n geskiedkundige gebeurtenis nie. Dis nie net 'n godsdienstige simbool nie. Jesus as gekruisigde is alles vir hom, in hom, want dit het persoonlike betekenis vir sy menswees. So wat is hierdie 3 hooftemas? Eerstens is die gekruisigde Jesus vir Paulus die bron van verlossing. Dis waar verlossing vandaan kom. Deur die kruisdood van Jesus het daar vir hom,
verlossing plaasgevind. Hy skryf in 2 Korintiërs 5 vers 21, want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word die geregtigheid van God in hom. Dis die verlossingsgebeurtenis. Dis regverdiging toegedien vir ons. Hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde gemaak, hy word in wese, word hy sonde, terwyl hy nog nooit 'n sonde gedoen het nie. En hy gaan na die kruis toe, sodat ons geregtig kan word. Vir Paulus vind die ewige lewe plaas in die een wat sondeloos is, en tog die volle omvang van sonde word. Jy sien, Paulus sien sonde nie net as een of twee verkeerde dade nie. Hy sien dit nie net as oortredings wat op 'n lysie afgemerk kan word nie. Die omvang van sonde is die wese van die mensdom. Is die natuur van mense. En in Jesus word daar die totale omvang van sonde kumulatief saamgevat in een persoon. Die sondelose God. Hy skryf dat sy vergifnis vir sonde, die belewenis van vergifnis. Iemand jou al iets vergewe? Die verligting wat oor jou spoel wanneer jy weet jy was verkeerd en iemand vergewe jou daarvoor. Paulus sê die vergifnis van sonde, daardie herstel van godsverhouding, die verlossing van sonde se mag, is in die kruisiging van Jesus Christus. En Paulus mag dalk 'n stryd hê met sonde. En aan julle Romeine 7 beskryf hy daardie stryd wat hy het met sonde, die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie, die slegte wat ek nie wil doen, dit hou ek aan doen. En dan vra hy, ek ellendige mens, wie sal my verlos van die liggaam van hierdie dood? Ek dank God, Jesus Christus ons Here. Hy gee verlossing. Dis by die kruis waar genade plaasvind. Hy skryf oor homself, dis 'n betroubare woord en werd om aangeneem te word, dat Jesus Christus in die wêreld gekom het om sondaars te red. Julle ander groot sondaars. Nee, van wie ek die heel grootste een is. Dis vir hom persoonlik. Dis vir hom, hy beleef dit. Dit spreek tot sy realiteit. Die verlossingswerk van Jesus. Tweedens is die gekruisigde Jesus nie net 'n verlosser nie, maar dit is ook die bewys van God se teenwoordigheid in swaar kry, in lyding. Môreoggend gaan ek 'n kort getuienis met u deel oor my eie belewenis van God se teenwoordigheid in swaar kry. Vir Paulus is die kruis nie net daar om sy sondes te vergewe nie. Dit is ook daar om hom te wys dat die gevolge van sonde, wat lyding en swaar kry en probleme is, ook geadresseer word in die kruis van Jesus. Paulus se swaar kry in die lewe is eintlik ongeëwenaar. Kom ons lees dit. Hoor wat gaan hierdie man doen. Hy skryf hier in 2 Korintiërs. 5 maal het ek vir die Jode ontvang, 40 houe op een na, 39 houe, 5 keer word hy gegeesel. Ek gaan nou praat oor 'n geesel. 3 maal is ek met stokke geslaan. 1 maal is ek gestenig, hulle gooi hom met klippe, hulle wil hom doodgooi. 3 maal het ek skipbreek gelei. 'n dag en 'n nag het ek op die diep water deurgebring, dikwels op reis, in gevare van riviere, in gevare van rowers, in gevare van my volk, in gevare van ander volke, die heidene, in gevare in die stad, in gevare in die woestyn, in gevare op die see, in gevare onder valse broers, in arbeid, in moeite, in slapelose nagte, in honger, in dors, sonder kos, in koue en naaktheid, en dan nog, behalwe al hierdie goed, moet ek nog bekommerd wees oor julle, die gemeentes. Wie het sulke probleme in jou lewe al deurgegaan? Wie kan hiermee identifiseer?
As jy het, wil ek graag met jou gesels na die tyd. Anders jy het. Maar ek het nog nie so iets deurgegaan. Ek is nog nooit gestenig nie, ek is nog nooit gegeesel nie. Ek het nog nooit 3 dae en 3 nagte in die oop see deurgebring. Ek het nog nie hierdie tipe probleme beleef nie. En te midde van al sy lewensbekommernisse, te midde van al sy lewensuitdagings, te midde van al die lyding en die swaar kry, skryf hy nog steeds, wat sal ons skei van die liefde van Christus? Is dit verdrukking? Nee. Benoudheid? Nee. Vervolging? Nee. Honger? Nee. Naaktheid, gevaar, swaard? Al hierdie dinge het hy beleef. Soos geskrywe is, om eeuwentwil word ons die hele dag gedood, ons is gereken as slagskape, maar in hierdie dinge is ons nog steeds meer as oorwinnaars, deur hom wat ons lief gehad het. Ek is verseker, hierdie is een van die kragtigste tekste, ek is verseker dat geen dood of lewe, daar kon hy gestop het, want iets is of dood of lewendig, nie nodig om uit te brei nie. Maar hy dink by homself, wat is die lesers van hierdie Romeine brief aan iets anders kan dink, behalwe dood of lewe? En hy sê, kyk wel, geen engele of owerhede of magte, dit sluit dan alles in. Nee, wacht, of teenwoordige of toekomende dinge, of wat van hoogte of diepte, of enige ander skepsel ons sal kan skei. Die liefde van God, wat waar is, in Christus Jesus, ons Here. Daar is niks waaraan Paulus kan dink wat met hom kan gebeur, waar Jesus nie is nie. Hy skryf dat daar aan die kruis is vir my die bewys dat God teenwoordig is wanneer ek deur lyding gaan. Dat God daar is, dat God nie terugstaan en ver verwyderd raak van my probleme en my swaar kry nie. Die kruis is die bewys dat God hom nooit sal los. So eerstens, vir Paulus is verlossing wat aan die kruis vir hom bewerk. Tweedens is dit God se teenwoordigheid in sy swaar kry. En derdens is die gekruisigde Jesus die bekendstelling, die openbaarmaking van wie God is. Nou onthou, Paulus kom uit 'n fanatiese agtergrond. Hy's 'n fanatiese fariseer, 'n fanatiese Jood gewees, en hy het God beleef soos wat die fariseërs se lering maar is, as hierdie kwaai fout soekende regter met hierdie verskriklike klomp reëls, en as ek dit nie nakom nie, dan is ek in groot moeilikheid met hom, en dit is sy godsbelewenis. Maar die gekruisigde Jesus wys vir Paulus 'n ander God. En daarom kan hy vir die kerk in Filippi skryf, hierdie gesindheid moet in julle wees wat in Jesus was. Ek is baie bly, hy verander sy siening oor wie God is. Want as die gesindheid in ons moet wees, wat in sy eerste godsbeeld was, dan was dit maar net niks anders as ons natuurlike manier van dink. Maar wanneer sy godsbeeld verander, as sê, julle moet word soos Jesus was. En hoe was hy? Hy wat in die gestalte van God was, en het geen roof geag om aan God gelyk te wees nie. Hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan mense gelyk te word. En in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood. Ja, die dood aan die kruis. God se opofferende liefdesnatuur word sigbaar vir Paulus wanneer hy na Jesus aan die kruis kyk. Dis hoe God lyk. God lyk soos een wat op 'n kruis hang. Dis liefde. Dis liefde vir Paulus. Dit spreek tot wat hy nodig het om te hoor. Hy skryf, God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was.
liefde, die kruis is liefde vir Paulus. Dis die verlossingsgebeurtenis, dis God se teenwoordigheid en leiding, en dis God se openbaring van hoe hy lyk en wie hy is. Vir Paulus is daar die kruis van Jesus, net die gekruisigde Jesus, niks anders maak saak. Dis Jesus die verlosser. Jesus die teenwoordigheid in sy swaar kry. Jesus die liefdevolle God. Jesus die gekruisigde. Die pragtige getuienis van Paulus oor die gekruisigde Jesus is so diep. Dit raak die hart so diep. Ons kan 'n leeftyd lank preek oor die Jesus waaroor Paulus skryf. Maar weet jy wat? Uiteindelik is dit maar net die antieke geskrifte van 'n man wat 2000 jaar terug geleef het en sy eie ervarings geleef. As dit nie myne word, is dit maar net iets wat iemand geskryf het. Wat is die betekenis van Paulus se kruiservarings vir jou en my? Is dit prakties ook vir jou en my? En ek wil jou vanoggend vra, net vir 'n oomblik, soos jy hier sit, en ek weet dit is besonder moeilik, jou godsdiensttafel skoon te maak. Haal alles van jou godsdiensttafel af, wat vir jou kosbaar en dierbaar en jou kerk se leerstellings en dit wat jy kragtig voel oor, of dit nou goeie gesondheid is, en of dit mooi jou reg aantrek is, en of dit die Sabbat is, en haal net vir 'n oomblik alles van jou godsdiensttafel, alles anders, alles wat jou godsdienstbelewenis beïnvloed, haal dit net vir nou af, ons gaan terugkom, ons gaan dit weer terugsit, nie bekommer wees. En sit net Jesus daar. Haal al die tradisies af. Al die oortuigings af. Baie van die oortuigings staan eintlik baie ver van die kruis. Haal hulle net vir nou af. Kom ons gaan net terug net na Jesus en hom as gekruisigde. Gaan terug asof u die eerste disipelgroepe Sondag aand na die opstanding. Daar's nog geen ander godsdiens oortuigings of leerstellings wat sterk op die tafel lê nie. Is net hierdie ontmoeting met hierdie een wat gekruisig was en nou weer leef. Kom ons gaan terug. Wanneer Paulus die verlossingswerk aan die kruis bewonder, is dit 'n boodskap wat eeue lank tot jou en my hart kan bly ego. Terwyl net hy op die tafel is, Jesus. Want die grootste sondaars bo alle sondaars is nie 'n Paulus ding nie. Dis 'n ek ding. En as ek regtig eerlik met myself moet wees, moet ek erken dat dit ek is wat daardie vernaamste sondaar is. Want ek ken myself, en ek ken my lewe, en ek ken my gedagtes, en ek weet wie en wat ek eintlik is, as ek eerlik met myself moet wees. En wanneer ek nie die grootste sondaar in myself begin raak sien nie, begin ek hom soek in ander mense. Want hulle is sleg, en hulle is so verkeerd. Ek is daarom nie so erg. Liewe vriende, erken dat dit ek is, die grootste van sondaars. En dat dit nog steeds in die gekruisigde Jesus vandag nog is, dat sondes vergewe word.
Ek weet nie of jy 'n stryd het met sonde nie. Miskien het jy, miskien kan jy nie eers aan enige ernstige sonde in jou lewe dink nie. Ek wil vir jou sê, net ons natuur, ons wese, is oortrek van slegtes. Dit is net in Jesus, waar vergifnis en verlossing van sonde plaas. Bly by die kruis. Die kruis is nie een of ander abstrakte konsep nie. Ons sal klaar verder oor tyd. Die kruis is waar Jesus dit wat jy veronderstel is om te moet deurgaan, sodat sonde uiteindelik uitgewis kan word. Die kruis is waar Jesus dit vir jou doen. Ek vra om die strikvraag, as daar enigiets wat jy kan doen vir jou eie sondes, sê almal selde nee, maar daar is. Want sonde moet uitgewis word. En jy kan kies om jou sonde in jouself te laat uitwis. Wat beteken dat jy met jou sondige natuur nooit weer moet bestaan. Dis jou keuse. Maar hoe dom keuse sal dit wees om daai keuse te maak nadat die God van die hemel en die aarde gekom het en alreeds daai sonde gevat het en alreeds daarmee in daardie dood in is wat jy moes ingaan, maar oorwin het en opgestaan het. En die kruis is daar waar Jesus die lading van sonde beleef, het jy en ek al volkome die verlossingswerk van Jesus aan die kruis aangeneem en my eie gemaak. Tweedens is dit nog steeds vandag in die gekruisigde Jesus dat God die lyding van die mensdom dra. En ek ken meeste van u nie, weet nie wat dit is wat elkeen van u deurgaan nie. Die kruis is nie net die plek waar jou sonde uitgewis word. Die kruis is ook die plek waar God sê, jy is nie alleen nie. Ons vind bemoediging in die kruis, dat ons nie alleen die gevolge van hierdie sondige wêreld hoef te dra nie. Dat wat ook al jy en ek beleef en ervaar omdat sonde bestaan, God daar is, en of dit nou die dood is wat ons sukkel om te verwerk, of dit siekte is wat ons liggame of die liggame van ons geliefdes tuister en aftakel. Miskien is dit 'n vrees of 'n bekommernis in jou lewe, verwerping van iemand wat jy gehoop het jy sal aanvaar. Dalk sit jy vandag hier en jou finansies is in 'n toestand en is in 'n gemors, jy weet nie hoe om dit reg te maak nie, of dalk sit jy met gebroke verhoudings met jou eggenoot of met kinders of met jou ouers of broers of susters, wat dit ook al mag wees, jy mag dalk eensaam voel en voel almal het jou verwerp, maak nie saak wat dit is wat jy deurgaan nie. Die kruis wys, jy is nie alleen nie. God is saam met jou, God verstaan jou lyding, God deel jou lyding, God weet wat dit is wat jy beleef, want hy was aan die kruis. En derdens is dit nog steeds vandag in die kruisigingslyding van Jesus Christus, wat die liefde van God geopenbaar word. Op so 'n diep, betekenisvolle manier. Moderne prente van 'n kruisiging, ons het die laaste paar 100 jaar se kruisigingskuns, godsdienstige kuns, lyk so. So dis met gelyk toe Jesus aan die kruis gaan. Christenkuns. Is glad hoe dit gelyk. Op geen manier is dit hoe 'n kruisiging gelyk. Werklike beelde van 'n kruisiging is te gruisam om dit vir 'n kerk te wys.
Jy sien, die kruis afronteer ons eintlik. Dit skree in ons gesig. Dis teen alles wat ons wil hê. Ons hou nie eintlik van die kruis nie. Ons hou van die idee van 'n nuwe Jesus wat daar mooi aan 'n kruis vir ons gehang het. Maar jy en ek hou nie eintlik van dit wat regtig op die kruis gebeur het nie. Dit was een van die wreedste teregstellings wat die Romeine gebruik het om vrees in te boesem vir hulle vyande. Dit was aan die gruwelikste toneel waaraan jy kan dink. Miskien van julle al gruwelike tonele gesien. Die gruwelikste toneel waaraan jy kan dink, kan nie opweeg teen wat 'n kruisiging was. Eerstens, het 'n geeseling plaasgevind voor 'n kruisiging. Nou 'n geeseling is 'n soldaat wat jy met 'n sweep slaan. Tussen 39 en 50 houe, dit hang af of jy 'n Romein is en of jy 'n Jood is of hierdie straf toedien. Maar in elk geval is niemand tel meer teen die tyd wat jy daar. En daai sweep het so gelyk. Dis 'n sweep en dan hier aan die punte het hy stukkies been en klip en staal ingeweef gewees. En die gevangene is met sy arms om 'n paal vasgemaak en sy rug is heen en weer oopgeslaan met daardie sweep. En wanneer die soldaat gevoel het dat daar nie meer plek nie, het hy hierdie gevangene omgedraai. En hy het hom oor sy bors begin slaan. En van die antieke geskiedkundiges, soos ek dink as Josephus, of ek kan nie onthou of Eusebius of een of ander van die antieke geskiedkundiges skryf, dat geeselings was soms so gruisam, dat die ingewande van die gevangenes sigbaar begin raak het. Dis nog voor die kruisiging plaasvind. Baie gevangenes het hierdie nie oorleef. Jesus se geval het hulle hom gespot. Daai doringkroon geweef. En weer eens het ons hierdie prentjie, né? Kyk daai doringkroon. Dis mos nou nie so erg. Dis nie hoe dit gelyk het nie. Jesus het hierdie lang pen doringkroon gehad, wat hulle, en dit is sulke hakdorings wat hulle gebruik het, en hulle het in sy kop inforceer. Het jy al gesien hoe bloei 'n kopwond? Onophoudelik, het stroom net. Hulle het hom gespot. Hulle het uiteindelik die kruis op sy rug neergesit, dalk die dwarsbalk van daardie kruis, reken omtrent 30 kg, nadat jy so geslaan is. Hulle het vir hom gesê begin loop. En ons lees, dat hy kon. Was net te swak. Toe iemand anders gekry om die kruis verder te dra, en dat by Golgotha gekom, plek van die skedel. Hier is 'n foto wat ek geneem het van Golgotha, toe ons daar kan jy sien die twee oë, die neus, en dis waar die naam waarskynlik vandaan gekom het, die plek van die skedel, die Golgotha. En dis waar kruisigings plaasgevind het buite Jerusalem. En hier vind die mees vernederendste gebeurtenis plaas, wat jy en ek onsself kan indink. Sien, ons dink Jesus het so gelyk aan die kruis, net die mooi doekie, wat hom sy skaamte toemaak. Die Romeine het hulle gevangenes skaal gekruisig. Totaal en al ontbloot, alles skaam. Voor sy eie ma. Dis so 'n kaal wat plat lê het op die kruis. En waar die 10 cm spykers deur sy gewrigte hier by die handpalms, waar die gewrig en die handpalm by mekaar kom, begin vasslaan. Uiteindelik sou hulle sy bene buig, klein trappie op die kruis, bene buig oor kruis, en sy voet vasslaan, sy 2 voete vasslaan op daai trappie. En hulle het daai kruis opgelig.
en dit laat val in die gat wat daarvoor gegrou was. En ek het geen idee, die pyn, wat 'n gekruisigde gevangene moes deurgaan, wanneer daardie kruis in sy plek val. Wanneer die rug teen daardie stuk hout geskuur het. Bloedverlies by 'n kruisiging het nie so gelyk nie. Die gevangene was misvorm geslaan gewees. Dit was een pap mens wat daar gehang het, met niks meer van hom oor nie, stikkend geslaan, oopgekleef. En soos wat hy aan die kruis hang, het hy uiteindelik begin versmoor, want wat gebeur het was, die gevangene het aan sy arms gehang, knieë gebuig. En die enigste manier hoe hy 'n asemteug, behoorlike asemteug kon vat, is om hom op te druk met sy bene en asem te haal en weer te laat sak. En dit is hoekom ons weet die Romeine het uiteindelik, wanneer gevangenes te lank op die kruis was, hulle bene gebreek, sodat hulle self nie meer kon opstoot om asem te haal. Dit het nie met Jesus gebeur. Gevangenes se spiere sou begin kramp, onuithoudbaar kramp. Nie 'n 10 km drafkramp nie. Onuithoudbaar, dat jy kan jouself nie meer opstoot nie. En uiteindelik sou hierdie gevangene daar aan die kruis voor almal totale beheer van sy liggaamsfunksies verloor. Wat 'n vernedering. Orgaanversaking sou begin intree. Die liggaam sou begin afskakel. En Jesus sterf met 'n groot uitroep. Kaal, flenters geslop, vuil, bebloed, liggaamsuitskeidings wat oor hom loop, en die God van die heelal hang aan daardie kruis sterwend vir jou en my. Dit is wat liefde is. Dit is hoe die liefde van God homself openbaar in Jesus Christus aan die kruis. Dis aktiewe verlossing. Nie aktief omdat ek enige bydrae in dit het nie, omdat God aktief optree vir my verlossing. Ons praat oor die pyn van die kruis, omdat dit al is waarmee ons kan identifiseer. Van die las van sonde, wat hom uiteindelik doodgemaak het, weet ek nie eers hoe om te begin beskryf. Ek wil vir julle 'n video wys, kort musiekstuk. Hierdie het diep tot my hart gespreek. En as jy sensitief is vir beelde, vir gewelddadige beelde, praat nie oor toe maak, net na die woorde van die musiek luister. Maar hierdie gee vir jou en my 'n idee van wat jou en my God vir ons doen. Langs die Via Dolorosa in ou Jerusalem, hier soldate in die strate, mense lig. Voor 'n man wat met 'n purper kleed en pyn 'n houtkruis dra na Golgotha. Daar is wonde oor sy skouers en die bloed oor sy hande. En 'n doornkroon sny diep in
in sy vel. En elke keer as hy wil struikel, word hy gespot, gespug en uitgeskel. Langs die Via Dolorosa, die weg van smart en pijn, soos 'n lam, stap ons koning en ons Heer. Langs die Via Dolorosa, stap hy voort, terwyl hy lei. In die Via Dolorosa het sy bloed gevloei vir jou en my. In die Via Dolorosa het die Heer my kruis gedra, gewrig op pad na Golgotha. En daar het hy gelei, gesterf en in my plek die skuld betaal. Langs die Via Dolorosa, die weg van smart en pijn, soos 'n lam, stap jou koning en my Heer. Langs die Via Dolorosa, stap hy voort, terwyl hy lei. In die Via Dolorosa het sy bloed gevloei vir my. Elke hoog wat hy kry, het ons vir hom gegee, maar die bloed wat hy kon vloei, het ons skuld weggevee. Langs die Via Dolorosa, die weg van smart en pijn, soos 'n lam, stap jou koning en jou Heer. Langs die Via Dolorosa, stap hy voort, terwyl hy lei. In die Via Dolorosa het sy bloed gevloei vir my. Vir jou en my. Vandag nog roep Paulus se getuienis. Ek wil niks anders ken as Jesus die gekruisigde. Is dit wat ons die meeste van weet? Is dit wie ons die meeste van weet? En voor jy jou godsdienstige tafel weer begin terugpak met alles wat vir jou kosbaar en dierbaar is, maak seker dat Jesus Christus en hom as gekruisigde sentraal staan op daardie tafel. Dat niks anders in jou godsdienstbelewenis die plek van Jesus gevat het. Die kruis sonder Jesus was net 'n dooie stuk hout. Geen betekenis nie, net nog 'n kruis vir nog 'n Romeinse gevangene. En ons godsdiens sonder Jesus is net so dood soos daai dooie stuk hout. Geen betekenis. Terug na die kruis, terug na die kruis, dis wat saak maak. En hoe doen ons dit?
Ons praat daaroor. Ons lees daaroor, ons bid daaroor, ons dink daaroor. Koning van die Eeue, bladsy 83, ek weet dit nie op die skerm nie. Dit sal vir ons goed wees om elke dag 'n nadenkende uur te bestee aan oorpeinsing oor die lewe van Christus. Ons moet dit punt vir punt inneem, elke toneel met verbeelding aangryp, veral die slottonele. Dis waaroor ons moet dink. Dis ons lewe. En terwyl ons so stil staan by sy groot offer, sal ons vertroue in hom standvastig word. Ons liefde vir ander sal verdiep en ons sal meer deurdring word met sy gees. Einde van die aanhaling. Miskien het jy vandag 'n sonde stryd. Jy weet hier binne in jou. Hierdie sonde, hierdie menswees, hierdie natuur is besig om my onder te kry, moet niks anders ken as Jesus Christus. En hom as gekruisigde. Nee, miskien sit jy vandag hier en jy gaan deur lyding en swaar kry en probleme en uitdagings, moet niks anders ken as Jesus Christus en hom gekruisig. Nee, miskien voel jy vandag ongeliefd, asof jy nie werd is om liefgehad te word nie, asof jy 'n niks is en niemand vir jou omgee nie, en jy weet nie eers hoe is liefde meer nie. Jesus Christus en hom gekruisig. Ek gaan ons musiekspan vra om te begin gereed maak vir die saamsing van lied nommer 84. Op 'n heuwel daar ver het 'n kruissteens gestaan, as teken van lyding en smaad, en ek bemin daardie kruis, waar God se enigste seun sy lewe vir sondaars moes laat. Aan die ruwe ou kruis deur die wêreld versmaad, het Jesus my lewe verwerf. God se dierbare seun het die hemel verlaat, om daar vir my sondes te sterf. En die ruwe ou kruis met die reïnvloed bevlek, straal 'n lieflike skoonheid om my. Want is aan daardie kruis dat die Here vir my soveel skande en smarte moes ly. Aan die ruwe ou kruis bly ek altyd getrou. En ek sal dankbaar sy skande hier dra, want die spotstem verstil. En die kruis lê ek neer vir die kroon van die lewe hierna. Here Jesus, dankie. Dankie. Dankie vir die verlossingswerk. Dankie vir u nabyheid in ons lewens. Dankie dat u kom wys het wie u is. Dankie vir die kruis. Dankie Here. Dankie. Dit is my gebed. Die genade van Jesus Christus, die liefde van die Vader, en die teenwoordigheid van sy Gees, ons sal verwelkom. In Jesus se naam.